Hey, dankie dat jy vandag saam luister na Dinsdag 20 Augustus se sepotgooi, getiteld Die Beste Belegging. Wat handel oor Markus 10 vers 17 tot 31. Ons kyk mos die kwartaal na die Evangelie volgens Markus en dis die week by les 8, Die Dissipels leer by Jesus deel 2. Kom ons begin deur eers te kyk na Markus 10 vers 17 tot 27. Ons lees En toe ry op pad uitgaan, hardloop daar een na hom toe en val voor hom op die knieë en vra hom: "Goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe?" En Jesus sê vir hom: "Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie behalwe een, naamlik God. Jy ken die gebooie. Jy mag nie eergpreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag niemand tekort doen nie, eer jou vader en jou moeder." Maar hy antwoord en sê vir hom: Meester, al hierdie dinge het ek onderhou van my jeug af. En Jesus het hom aangekyk en hom liefgekry en vir hom gesê: Een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het en gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. He. Kom dan hier, neem die kruis op en volg my. Maar hy het treurig geword oor die woord en bedroef weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Toe kyk Jesus rond en sê vir sy disippels: "Hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan?" En die disippels was verbaas oor sy woorde, maar Jesus antwoord weer en sê vir hulle: "Kinders, hoe swaar is dit vir die wat op hulle goed vertrou om in die koninkryk van God in te gaan? Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan." En hulle was uitramate verslaap en het vir mekaar gesê wie kan dan gered word. Maar Jesus het hulle aangekyk en geantwoord: By mense is dit onmoontlik, maar nie by God nie, want by God is alle dinge moontlik. Dit wil voorkom of hierdie man opreg is. Hy toon eer en bewys nederigheid deur voor Jesus neer te val. Hy wil die ewige lewe beerwe. Hoe? Vra hy vir Jesus. Dan hoe mense die tweede gedeelte van die 10 gebooie wat handel oor liefde tot ander. Van kunstpeent af, Here, hou ek al daai gebooie. Welke is die ander mense wat hom geken het? As jy hulle sou vra, sou hulle gesê het: "Wel, hy's 'n goeie mens. Ons ken hom. Maar ons kan net sien wat buite is. Maar die Here weet wat werklik binne-in is." Jesus sê vir hom om al sy besittings te verkoop en die opbrengs vir die armes te gee en dan terug te kom en 'n dissipele van Jesus te word. Dit is hier waar hierdie man se probleem lê, sy besittings. Johannes 14 vers 15 sê Jesus: "As jy my liefhet, bewaar my gebooie." As ons onderhouing van die gebooie nie gedryf word deur liefde vir God en ander nie, kan dit nie opreg onderhou word nie. Die ewige lewe kan nie 'n werklikheid vir ons word nie. Jesus maak dan die vergelyking van die kameel en die oog van die naald, iets wat onmoontlik is om te wys hoe moeilik dit vir iemand met besittings is om die koninkryk van God in te gaan. Soos hierdie disippels kan ons ook verslaa staan voor hierdie gedagte. Dit mag dan vir ons onmoontlik lyk om gered te word. Maar dan sê Jesus: By mense is dit onmoontlik maar nie by God nie want by God is alle dinge moontlik wat wys net hoe afhanklik ons van God af is kom ons lees verder Markus 10 vanaf vers 28 Toe begin Petrus vir hom te sê kyk ons het alles verlaat en u gevolg en Jesus antwoord en sê virwaar ek sê vir julle daar is niemand wat huis of broers of sister of vader of moeder of vrou of kinders of grond terwyle van my en van die evangelie verlaat het nie of hy ontvang nou in hierdie tyd 100 maal soveel huise en broers en susters en moeders en kinders en grond saam met die vervolginge en in die eeu wat kom die ewige lewe maar baie wat eerste is sal laaste wees en die wat laaste is eerste wat 'n bemoedigende belofte in hierdie wêreld sal ons soveel meer ontvang as wat ons opgee vir die Here. En ek is getuie daarvan dat daardie belofte waaragtig en betroubaar is. Maar daar is iets in daardie belofte wat ons nie moet miskyk nie. Kyk mooi. Markus 10:30. Of hy ontvang nou in hierdie tyd 100 maal soveel huise en broers en susters en moeders en kinders en grond saam met vervolginge in in die eeu wat kom, die ewige lewe. Onthou, vervolgend, teenstand van Satan en sy werdtye sal altyd deel wees van ons wandel saam met God op hierdie sondige wêreld. Sodoende het ons deel aan die smarte van Jesus. En wat 'n groot eer is dit nie? Dankie Vader, dat u woord getrou is, dat ons kan staan op u beloftes en dat ons weet dat die ewige lewe wat vir ons beloof word is ook net so waar is. Ons dank en ons loof U in Jesus se naam. Amen. Geseënde dag vir elkeen hè. Tot volgende keer. God se reges sien.